Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons daaglikse oordenking tyd saam. Ons gaan bietjie kyk na woorde oor hoop. Ons allemaal soek hoop in die donkerste tye van ons leven. 1 Petrus 1 vanaf vers 3 af het so bietjie hoop vir ons. Hoor wat sê hy? Alle eer aan die God en Vader van ons Here Jesus Christus, want sonder dat ons het verdien, het hy sy ontferming aan ons betoon deur die proses te begin wat op ons wedergeboorte uitgeloop het. Nou het ons regtig hoop, omdat Jesus Christus uit die dood opgestaan het. God het inderdaad 'n kosbare erfporsie vir sy kinders. Hierdie erfporsie kan nie tot niet gaan, of besmet word, of verwelk nie. God hou dit veilig by hom. Hoor hierdie woorde van Petrus oor hoop. Petrus hulle leef in moeilike tye. Hulle is die eerste kerk. Daar is vervolging, daar is pyn, daar is onregverdigheid. Die Romeine is teen hulle, die Jode is teen hulle, alles is teen hulle. Maar Petrus sê, ons het hoop. En die rede waarom ons hoop het is, Jesus het uit die dood uit opgestaan. Wat is die ergste ding wat met jou en my kan gebeur? Hulle kan ons doodmaak, hulle kan ons vermoor. Maar hy sê, ten spuite van dood is daar hoop na die dood. Daar is hoop wat vast bly staan. Hy sê, ons hoop is vast, dit kan nie verlep nie, dit kan nie verswak nie, dit kan nie vernietig word nie. Ons hoop is groter as die dood. En dit is die hoop, dat God het gewerk aan ons wedergeboorte, ons ewige lewe. Maak nie saak wat met jou hier op aarde gebeur nie. Jou hoop is ewig. Jou hoop is groter as omstandighede. Jou hoop is nie gekoppel aan salaris of siekte of rand of politisie nie. Jou hoop, my hoop, ons hoop is ek ken Jesus en ek gaan vir ewig in 'n beter plek wees. So iets van dit moet vir jou hoop gee ten spuite van seer en pyn en omstandighede. Jou hoop is 'n ewige hoop wat selfs hoe groter as die dood is. Kom ons bid saam en sê dankie vir die hoop. Hemelse Vader, ons wil so graag hier op aarde 'n beter lewe hê. Ons wil hier op aarde hê, alles moet uitwerk, alles moet goed gaan, alles moet vlot verloop. Maar Here, die realiteit is, almal kry swaar, selfs Petrus hulle, selfs ons, en soveel ander mense kry swaar. En dan is die vraag, waar is jou hoop? Is jou hoop in die tydelike beter gaan, of in die ewige tuiste, die ewige lewe? Here, help ons om altyd te versterk te wees met die ewige hoop wat binne in ons is. Dankie daarvoor, maak ons sterk met ewige hoop in ons binneste. Dankie in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.